Daai aanhoudende skuldgevoel gekry en jy weet jy doen jou bes, jy gee jou beste, jy hardloop jou beentjies krom, maar jy kry 'n gevoel van ek is nooit genoeg nie. Ek doen nooit genoeg nie, want die finansies is nie genoeg nie. Die dag as ek meer doen, gaan die finansies beter wees. Dit gaan 'n beter nalatenskap wees. My mens, ons is nie op hierdie aarde geplaas om onsself dood te werk. Ja, ons moet werk, maar dit help nie jy klim vanaand in die bed en jy wil nie eens môre die dag sien nie, want dis werk, werk, werk. Jy's uitgeput, jou lyf is seer. Kry vir jou side hustle en begin draai jou lewe om. Dit is wat ek gedoen het. Want 'n mens kan jou nie in 10.000 stukkies skeer nie. Maar hierdie side hustle wat ek doen, gee jou 100% wins. Ja, aansluitingskoste is daar. Met enige goeie legit besigheid het jy aansluitingskoste. But it's so freaking worth it. Jou tweede kliënt sit jou reeds in profit mode. As jy wil leer hoe om my side hustle te doen van die huis af en op te hou in die bed klim in die aand en lang gesig te trek môre, want jy weet al die klomp werk lê vir jou voor, comment net vir my hieronder môre. Ek gaan vir jou presies wys wat ek doen en hoe jy dit ook kan regkry.